Goeiedag, ek is Kobus van Dyk. En ek is David McLaren. Baie welkom by Laerskool Worcester Primêr. Stap saam met ons en kom leer 'n bietjie meer van ons skool. As julle saam ons beweeg, is ons hier in ons ontvangsarea. Ons is bevoorreg 'n paar jaar terug met al die reënskade, saam met die ongeluk kom geluk. En as julle hier gaan lees, sal julle sien kon ons ons voorportaal baie netjies oordoen. En daar's altyd 'n mooi glimlag om jou te verwelkom. Al die trofees in daardie kaste is ongelukkig nie myne nie. Hierdie is ons pragtige saal. Kom ons gaan kyk hoe lyk dit daar binne. Party dae kan nogal lank raak as meneer Blom se asem nie opraak nie. Hier het ons ons saal. Ons gebruik hom vir baie verskeie geleenthede. Onlangs het ons ons skoolkonsert gehad hierso, maar hier is dit waar ons leerders bymekaar kom om gees te vang, om ook die respek en die dissipline van die skool te leer ken, as ook die waardes van die skool, sodat elke leerder toegerus is vir die skoolweek wat volg. Ek dink ek sal dit eerder maar los vir juffrou Hanley en die junior koor wat al 3 jaar in 'n ry die landswye wenners is van die ATKV Applous koorkompetisie. Right, Kobus, so waartoe gaan ons volgende? Ek dink ons gaan besoek een van die klasse. OK, maar kom ons begin dan by die graad 1, die beste plek om te begin. Perfekte idee. Ons gaan kyk wat maak juffrou Inge Lin. Hierdie gebou is ons WPS Sportsentrum. En die velde rondom julle is ons pragtige sportgronde waar ons dit vir enige besoekende skool baie moeilik maak. Baie welkom by die tuiste van die Blou Masjien. Baie sportsoorte wat hier plaasvind, maar in onlangse jare het ons selfs meisieskriket aan die gang gekry. We are now walking through the same passages as many legendary people. So these passages hold the footprints of legends. Ja, maar op daardie noot, kom ons gemaak 'n draai by die hoof. Hy is ook 'n legend. Hier is ons nou by meneer Blom se kantoor. Altyd eers seker maak dis veilig om in te gaan. Ek stel graag aan julle voor ons skoolhoof meneer Wimpie Blom. Meneer, gee om 'n paar woorde met ons kykers te deel. Nee, hoegenaamd nie. Jatsa, baie, baie welkom. Dit is vir ons vreeslik lekker om vir julle te sien. Julle is altyd welkom by ons en dis met opgewondenheid dat ons 'n bietjie detail van Worcester Primêre Skool met julle deel vandag. Worcester Primêre Skool is 'n skool wat die gemeenskap van Worcester op 'n baie verteenwoordigende basis dien. Ons dien die Engelse gemeenskap, ons dien ook ons groot Afrikaanse gemeenskap en ons is besig om te groei. Ons is op hierdie stadium is ons so 905 kinders in die skool van graad R tot by graad 7 en ons het 'n aspirant kleuterskool van so 40 kinders plus. Ons bied 'n goeie, bo-gemiddeld goeie standaard van akademie by hierdie skool wat ons kinders wil toerus om in die wêreld in te gaan, dat hulle hulle plekke sal volstaan waar die Here hulle wil gebruik. En wat ons sport en kultuur aanbetref, is ons geweldig kompeterend en ons hou daarvan om dit wat ons doen op die hoogste vlak te doen. Ons konsert wat die afgelope maand of wat plaasgevind het, wat van uitstaande gehalte was, wat ons ongelooflik opgewonde is oor. Ons kore wat geweldig goed vaar, ons junior koor wat nou vir 3 jaar agtereenvolgens nasionale ATKV Applous wenners is. Ons senior koor wat uitstekend vaar. Ons kinders wat toenemend begin deelneem aan redenaars en uitstekende prestasies behaal, wat podiumpret het ons 4 nasionale wenners gehad in hulle kategorieë. Ja, dis wat die kultuur aanbetref en in die sport is dan nou vanselfsprekend dat ons dit wat ons op kultuurgebied op 'n hoë vlak doen, doen ons op sportgebied op net so hoë vlak. Ons probeer geweldig kompeterend te wees wat ons rugby, netbal en hokkie en tennis en selfs ons skaak aanbetref. En ons gee ook vir ons kinders wat buiteskoolsporte doen, gee ons altyd vir daardie kinders baie goeie blootstelling. Voel vry en voel welkom om enige tyd by ons in te kom loer. Elke dag is oop dag by Worcester Primêre Skool. Ons is 'n waardegedrewe skool. Ons skool is gebou op die Here. Ons kan nie hierdie skool funksioneer sonder dat die Here nie die sentrale rol, nie 'n sentrale rol, die sentrale rol in ons skool speel nie. En dis al hoe ons kan funksioneer. As jy die Here uit ons skool uitvat, kan ons die skool se deure toemaak. Dis vir ons 'n voorreg om te kan bely dat die Here in beheer is van elke aspek wat ons doen by hierdie skool.